Ons lees vanoggend saam uit die woord van die Here uit die Nuwe Testament. Ons gaan saam lees uit Lukas 18, die eerste 8 verse van Lukas 18. Die gelykenis van die weduwee en die regter. Die van julle wat in julle Bybel saam volg, is min of meer op bladsy 111, my Bybel. Min of meer daar rond 111 van die Nuwe Testament. Lukas 18. Jesus het vir 'n gelykenis vertel om duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Hy het gesê in 'n sekere stad was daar 'n regter wat geen eerbied vir God of agting vir 'n mens gehad het nie. En in dieselfde stad het daar 'n weduwee gewoon wat hom herhaaldelik kom vra het: "Doen aan my reg en my saak teen my teenparty." 'n Tyd lank wou hy nie, maar later het hy vir homself gesê: "Vir God het ek wel geen eerbied nie, en aan 'n mens steur ek my nie. En aangesien hierdie weduwee so aanhou om my lastig te val, sal ek vir haar in haar regsaak help. Anders kom klap sy my op die ou end ook nie." Toe sê die Here: "Hoor wat sê die onregverdige regter. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. Maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op die aarde vind?" Ons lees vanoggend net so ver uit die Here se woord. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord van die Here hoor, dit in hulle harte bewaar en ook hulle lewens ook daarvolgens inrig. Ons tema dan volgens, soos julle al reeds gesien het, is volgehoue gebed, volhardende en volgehoue gebed. Nou, dit is interessant gevind dat daar is gevind dat in gestandaardiseerde wiskunde toetse het Japaneese kindertjies aanhoudend beter gevaar as hulle Amerikaanse gelykenis. Party het gedink dat die rede daarvoor is dat Japaneese kinders dalk net wiskundig beter aangelê as wat Amerikaanse kinders is. Maar studies wys dat heel waarskynlik het dit meer te doen met deursettingsvermoë, volharding en volhoubaarheid, as wat dit enigstens eintlik iets te doen het met natuurlike intelligensie. Een studie wat hulle gedoen het was met 'n klompie graad eentjies. En die studie wat hulle gedoen het was om vir hierdie klompie graad eentjies, Japaneese graad eentjies, Amerikaanse graad eentjies 'n moeilike legkaart te gee wat hulle moes voltooi. En die navorsers was nie soseer geïnteresseerd in hoe lank dit die kinders vat om hierdie legkaart te voltooi nie, maar hoe lank hulle aanhou probeer. En toe het hulle bevind dat die Amerikaanse kinders het 'n gemiddeld van 9 minute het hulle aanhou probeer. Teenoor die Japaneese kinders het 13 minute, gemiddeld 13 minute aanhou probeer voordat hulle opgee. Met die gevolg is dat Japaneese kinders het omtrent 40% langer probeer as die ander. En die navorsers het toe tot die konklusie gekom, tot die gevolgtrekking gekom, dat die verskil in wiskundepunte dalk minder te doen het met natuurlike intelligensie as wat dit meer te doen het met volharding, vasberadenheid en determinasie. Japaneese kindertjies het net langer probeer. En hierdie studie verduidelik nie net die verskil wat daar eintlik is in wiskundepunte nie, maar eintlik hierdie toetse help vir 'n mens om te sê, maar die implikasie is eintlik waar vir alle areas van die lewe, of dit nou akademie is, of atletiek, of wiskunde, of musiek, maak nie saak nie, daar is nie kort paaie na sukses nie. Volharding kom, na volharding kom sukses. 'n ander studie wat gedoen is, wat Erikson en sy kollegas 'n dekade gelede gedoen het by 'n elite Berlynse musiekskool, het hulle met die hulp van professors die musikante in 3 groepe verdeel. Hulle het een groep gevat en gesê, hierdie is wêreldklas violiste. 'n ander groep het hulle gesê, hierdie klomp is goeie violiste.
En 'n ander klomp het hulle gesê, hierdie klomp gaan heel waarskynlik nooit ooit professioneel iewers speel. En wat hulle toe agtergekom het, is dat al hierdie studente het min of meer op dieselfde ouderdom met hulle begin viool speel. En tot en met die ouderdom van 8 jaar oud het hulle almal min of meer ook dieselfde hoeveelheid oefentyd ingesit. Maar teen 8-jarige ouderdom, toe het hulle oefengewoontes verskil. Toe daardie kinders 20 jaar oud is, het hulle bevind dat die gemiddelde violiste het so 4000 ure ingesit. Die goeie violiste het 8000 ure se oefentyd ingesit. En die wêreldklas elite violiste het 10.000 ure ingesit. Nou natuurlik. Die afleiding wat gemaak is, dat natuurlik speel natuurlike aanleg natuurlik seker 'n rol, maar 'n mens kan nie daardie vlak van professionaliteit bereik sonder volgehoue inspanning. So die geheime bestanddeel van sukses is volharding. En lyk my die geheime getal is 10.000. Die afleiding wat gemaak kan word van sulke studies is dat 10.000 ure se oefen is wat nodig is om wêreldklas gehalte te bereik. En studie na studie wat gedoen is van basketbal, skaakspelers, ijskaatsers, komponiste, konsertpianiste, kom die getal 10.000 elke keer na vore. Niemand het nog opgekom met 'n geval waar dit minder ure gevat het om wêreldklasgehalte te bereik. So dit lyk vir ons asof dit die brein so lank vat om dit te leer wat nodig is om iets op so 'n professionele vlak te bemeester. Goed, waar bring dit ons uit vandag? Dit het my laat dink aan gebed. Is gebed anders? Ons almal dink baie keer, as ons aan gebed dink, dan dink ons, ag, gebed is so tjoef-tjaf. Dit is net so tjoef-tjaf. Ons almal dink gebed, dis mos maar ietsie wat van self kom. Dis iets wat natuurlik kom. Ons almal kan ons nou maar, ons almal kan bid. En dan ken ons die gesegde wat ook nou nog sê, wat nood leer jou ook baie vinnig bid, nee. Maar as 'n mens hierdie studies vat, wat op alle areas van die lewe van toepassing is, hoekom sou dit nie ook op gebed van toepassing gemaak kan word? Dat gebed ook oefening verg. Dat gebed ook volharding verg. En dat gebed ook determinasie verg. Gebed is 'n gewoonte, maar is 'n gewoonte wat ons moet kweek. Gebed is 'n dissipline. Ja, maar is 'n dissipline wat ek en jy moet ontwikkel. Gebed is 'n vaardigheid, maar 'n vaardigheid wat geoefen moet word. Nou, alhoewel ek nou nie vanoggend wil sê gebed wil ek reduseer tot aantal ure wat 'n mens moet neerskryf in 'n logboekie en sê ek het soveel ure gebid nie. Dis nie wat ons sê nie, maar wat ons sê is dat as 'n mens in gebed, ek wil dit in aanhalingstekens suksesvol wees, dan gaan dit tyd vat, dit gaan oefening vat en dit gaan determinasie vat. En dis presies wat Jesus met hierdie gelykenis in Lukas 18 vir ons wil kom sê. Hy vertel hierdie gelykenis vir sy disippels om vir hulle te wys, maar hoe lyk en hoe moet ons bid? Ons moet bid en ons moet nooit ophou. Hy sê vir ons hierdie, wat ek vir julle hier skets van die onregverdige regter en van hierdie weduwee, dis 'n prentjie van volgehoue gebed. Dis wanneer ek klop tot my kneukels stikkend is. Dis wanneer ek roep na die Here tot my stem hees is. Dis wanneer ek smeek tot die trane droog is. Ek wil 'n beeld gebruik wat baie bekend is vir elkeen van ons. Daar's min van ons wat nie die ding ken wat ek nou gaan noem nie, en ons worstel almal daarmee, en dit is die ding van 'n dieet. Meeste van ons was al een of ander tyd in ons lewe op 'n dieet. Werk dit oornag. Ek wens as ek daai dieet kon uitvind.
Maar ons weet dat die dieet werk nie oornag nie. En wanneer ons op die dieet gaan, dan is ons bereid om 'n program te volg. Ons is bereid om 'n dieet te volg. Ons weet dit gaan tyd vat om sukses te behaal. Gebed is baie so. Gebed werk nie sommer nie altyd oornag nie. Ek bid nou en ek kry môre nie. As dit so was, dat gebed so vinnig gewerk het, dan het Jesus ons dan nie hierdie gelykenis vertel. Jesus vertel juist hierdie gelykenis om ons te sê, dit vat tyd, dit vat volharding, dit vat deursettingsvermoë. Nou as 'n mens mooi gaan kyk na hierdie gedeeltetjie, dan sou mens sien dat die Griekse frase, die frase in Grieks, wat gebruik word om hierdie weduwee se aanhoudendheid mee te verduidelik, te beskryf. As jy gaan kyk, dan is dit eintlik 'n bokssterm, kom uit die bokswêreld uit. So as die regter nou sê, hy beter nou na hierdie vrou luister, want sy is besig om uit te put. Sy maak hom klaar, sy val hom lastig. Dan sê hy, ek beter nou maar luister, want net dan gaan sy vir my, soos ons sê, 'n potshot gee. Sy gaan vir my 'n blou oog gee. Dis eintlik 'n lekker linker of 'n regter hou hier onder die oog. Dis eintlik wat letterlik hier in Grieks staan, as ons daai stukkie lees, want sy gaan my klap gee. Dis meer as 'n klap. Dis 'n pothou. Nee, regter sê, ek weet nou, luister. So na aanleiding van hierdie, kan ons eintlik sê, wat is gebed vir ons? Om hard te bid. Ons sê ons baie keer, ek bid so hard. Om hard te bid. Om met die Here te worstel en om met die Here te stoei. As ons hierdie boksterm gebruik, kan ons amper sê, dis om 12 rondes saam met die Here in 'n bokskry te wees en met hom te stoei en te worstel. Want dis uitputtend, dis uitmergelend, dis vermoeiend. En toe kan ek nie anders dink as om duidelik vir Jakob, hoe Jakob met God gestoei het en God met hom geworstel het. Maar is dit nie wanneer ons baie keer so met God stoei, met hom worstel, waar van die grootste geloofsoorwinnings in ons lewe bereik word nie? Daar waar jou knieë eelte alwins, deurgesmeek en deurgesoebat. Om opreg te bid, om eerlik te bid, dit gaan baie meer as net woorde. Van ons het al gebid en dan kom jy 'n woord uit jou mond uit nie. Van ons bid en is eintlik nie bloedsweet en trane. Dan kom nie woorde nie. Woorde is baie keer nie eers nodig nie, want die Here ken in elk geval wat in my binneste aangaan. Gebed is so tweedimensioneel, om so te bid asof alles van die Here afhang, maar ook te werk. Van my kant af, of alles van my afhang. Hierdie gelykenis wys vir ons iemand wat desperaat is. Hierdie vrou is totaal en al desperaat. Sy is bereid te soebat en te smeek en te pleit en nie op te hou voor hierdie regter haar hoor nie. Nou ons lees oor die gelykenis en ons hoor van die weduwee, maar ons besef nie eintlik hoekom was haar situasie so ongelooflik desperaat nie. Punt is, hulle het nie howe en landdrosskantore gehad soos wat ons vandag gehad het nie. Die regter het maar so rondgereis van dorp tot dorp, want hulle maar 'n tentjie opgeslaan. En as daai regter by daai dorp aankom, dan was hy 'n groot aanvraag, want almal wou hê dat hy hulle saak moes aanhoor. En wie se saak is aangehoor? Die ouens met die geld. En hulle kon die amptenare omkoop om te sorg dat hulle saak vinnig op die rol geplaas word. So alles is teen hierdie arme weduwee. Sy is in die eerste plek, is sy 'n weduwee. En daai samelewing het sy geen aansien gehad nie. Sy was 'n vrou, sy het nie 'n man of 'n seun of iemand gehad wat haar saak kon gaan stel aan die regter nie. En dan was sy gewoon op arm, sy het nie geld gehad nie, so sy kon niemand omkoop om haar saak op die rol te kry. So hierdie weduwee is desperaat. Sy is desperaat om aan te hou, te smeek en te soebat, en daarom skraap sy elke greintjie geloof, elke greintjie moed en hoop, skraap sy by mekaar, en sy hoop vir die onmoontlike. Alhoewel ons nou nie weet wat sy onreg aan haar gedoen is nie, weet ons hierdie vrou is nie bereid
om nee vir 'n antwoord te vat nie. Nee bestaan nie in haar woordeskat nie. En wat dit ook al was, weet hierdie regter, hierdie vrou gaan nie opgee nie. Hierdie vrou gaan my aanhou lastig val, totdat ek na haar luister. So nee, gaan ek nie by haar kry nie. Opgee bestaan nie by haar nie. Weet ons goeie regter dit van ons? Weet ons Hemelse Vader dit van ons? Weet die Here hoe ernstig is ons oor ons gebeure? Is ons ook so knaand en aanhoudend oor dit wat ons van hom vra? Hoe desperaat is ek en jy? Desperaat genoeg om deur die nag te bid, te smeek tot ons kele heers is. Hoe lang sal ek en jy aanhou smeek voordat ons sê, ag, dit help in elk geval, dit maar net los. Hoe lang sal ek en jy klop aan daai deur van geleentheid? Sal ek en jy klop tot ons daai deur afklop? Sal ons so aanhou? Hoe lang sal ek en jy vashang aan die belofte wat ons eens vir onsself toegeëien het? As ons leer om so te bid soos hierdie weduwee gebid het, as ons iets daarvan kan leer, dan sal die Here ons onbeskaamde gebede eerbiedig. Omdat ons onbeskaamde gebede God eerbiedig. Want wanneer ons so onbeskaamd bid en ons skroom nie om te vra nie, dan sê ons eintlik daarmee, maar Here, ons glo enigiets is vir U moontlik. U is in staat tot enigiets. U is in staat om my gebed te verhoor. Dink maar net aan jou kinders. Hoe knaand kan hulle wees as hulle McDonald's wil hê? Sê nou maar. Jou kind sal by jou knaand wees en vra, ma asseblief, pa, stop vir ons daar, ry net die vinnig in, pa asseblief, dit sal so lekker wees, treat ons 'n bietjie. Jy gaan jou eie pa en ma sal jy knaand aan wees en smeek en so wat. Maar jy gaan nie iemand anders so knaand wees nie. Jy gaan nie sommer enige iemand hier in die gemeente sommer so knaand wees en vra, vat my McDonald's. Nou kos ons het 'n verhouding met ons ouers. Ons het 'n verhouding met ons ouers, daarom kan ons hulle pesterlensies wees vir hulle. En net so het ons hierdie verhouding met God, dat ons ook knaand ook met hom kan wees, aanhoudend. Want ons is sy kinders. Onthou nou net bietjie, regter en weduwee, hulle is eintlik niks van mekaar nie. Hulle het mekaar niks geskuld nie. En in kontras daarmee kom Jesus en hy sê, ek is God die Vader en julle is die uitverkorenes. Julle is nie vreemdelinge vir my nie. Hy sê in hierdie gedeelte, julle is my uitverkorenes. As ons nou kyk na hierdie weduwee, haar metodes was miskien 'n bietjie onorthodoks. Regtig, sy kon seker maar gewag het. En seker maar gewag het vir die hofdatum en dan kon sy soos enige persoon seker maar opgedaag het wanneer sy voor die regter dalk 'n kans sou kry om te verskyn. Maar dis nie wat sy doen nie. Sy is knaand, sy oorskry eintlik 'n lyn van ordentlikheid. Sy gaan na daai regter se persoonlike woning toe. Sy klop aan sy deur. Eintlik is ek verbaas dat hierdie gedeelte nie sê maar die regter het 'n interdikt teen haar gekry en haar verwydering. Maar Jesus vertel juist hierdie gelykenis om die kontras te stel. Hy wil nie vir ons daarmee sê hy is soos die onregverdige regter nie. Hy wil juist die kontras stel om te sê, maar as die onregverdige regter, wat geen respek vir God of mens gehad het, uiteindelik na hierdie weduwee luister. As daai regter so optree, hoeveel te meer sal God, jou hemelse Vader, wat jou lief het, nie na jou luister. Hoor my kontras. Van protokol gepraat, hierdie vrou het geen protokol gehad nie, en eintlik het sy goed by Jesus aangesluit, want hy was ook nie een vir protokol nie. Jesus tree ook onorthodoks op. As hy hom gesteer het aan protokol, dan het hy seker maar die fariseërs gekies as sy disippels, en nie 'n klompie ongeletterde visserman, maar hy kies 'n klompie ongeletterde disippels. En hy vereer nie fariseërs en skrifgeleerdes nie, hy vereer 'n vrou met 'n slegte reputasie, wat kom in sy voete saag. Hy kom en vereer 'n tollenaar, 'n belastinggader, die skyn van die aarde van daai tyd, wat in 'n boom opklim om Jesus te sien.
Hy vereer hom. Hy vereer 4 vriende wat deur 'n massa mense buur om hulle vriend te bring en 'n gat in iemand se dak te maak om daai persoon te laat sak. Dis wie Jesus vereer. En dan vereer hy in hierdie gelykenis die weduwee wat 'n regter maal maak. Maar sy nie wou ophou klop nie. Wat is die gemeenskaplike faktor in elkeen van hierdie? Dit wat elkeen van hierdie in gemeen het is desperaatheid. Elkeen van hulle is desperaat. Desperaat om by Jesus uit te kom. En hulle sal tot desperate uiterstes toe gaan om by Jesus uit te kom. En niks het verander. God vereer steeds mense wat desperaat na hom op soek is. Weet jy wat is desperaat? Weet jy wat is desperaat? Ek het aan 'n voorbeeld gedink. Kom ons sê Louis ons koste die dataprojekte breek daar in die saal. Julle het al daai saal se dak gesien, is baie hoog. Maar ons bou vir hom 'n installasie om daar bo uit te kom om die dataprojekte te vervang. Maar hy is bietjie swaar geraak intussen en daai installasie gee net meer. En Louis gryp aan 'n balk wat daar bo is vas. En ons skree vir hom, Louis, hou vas. Dink julle hy is desperaat om vas te hou? Hy is desperaat om vas te hou. Tussen hemel en aarde hang hy is desperaat om vas te hou. Is ek en jy so desperaat om aan die Here vas te hou? Dit is baie keer ook vir ons is tussen hemel en aarde en al wat ek het is die Here om aan vas te hou. Of ons gebede beantwoord gaan word of nie, hang regtig nie af van hoe mooi ons bid nie. Ons as ons voor mekaar moet bid, as ons baie keer so bang, want ek bid nie mooi genoeg nie. Daar is nie so iets soos 'n mooi of 'n nie mooi gebed nie. Die Here weet in elk geval wat die laaste letter greep van jou gebed gaan wees, nog voordat jy eens gedink het aan die eerste letter greep. Weet die Here. Hy gee nie om hoe ons woorde aan mekaar ryg nie. Die Here kyk ons hart. Hy kyk na ons gesindheid waarmee ons hom nader en hy kyk met wat se verwagting kom ons na die Here toe. En soos wat ek en jy meer en meer bid, leer ons leer om meer te bid volgens die wil van God. Nie meer net my eie selfsugtige begeertes tevredig te wil hê nie, maar om te bid volgens die wil van God. Nou wat ek van verseker is vanoggend omtrent gebed, maar ek het bietjie daarmee geworstel toe ek nou dit nou mooi opbreek en ek besef dit staan nou in die Bybel. Maar glo ek dit? En dit is die volgende, dat die Heilige Gees, jou oor daarop gedink, dat die Heilige Gees vir jou persoonlik intree, 24/7. Die Heilige Gees tree vir jou 24/7 in. Onthou jy daai vers in Romeine 8 wat sê, die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Hy tree ons hele lewe vir ons in. En ek moet nou herken, ek het altyd nou gedink, net as ek op die vloer is, as ek teen die planke is, en as ek nie meer weet watter kant toe nie, as ek op my laaste is, dan gryp die Here in en hy sal net die laaste bietjie vir my bid en hy sal dan nou oorneem, as ek nou nie meer wat nie, dan sal die Here vir my bid. Toe ontdek ek persoonlik hierdie week, maar dis nie eintlik waar nie. Daar staan die Here, die Gees staan ons in ons swakheid by. En toe moet ek nou vir myself erken, ek is altyd swak. So wat sê dit vir my? Die Here tree altyd vir my in. Dis eintlik ingrypend as ek besef dat lank voor jy nog wakker geword het vanoggend, en lank nadat jy gaan slaap vanaand, tree die Here vir jou in. Tree die Heilige Gees vir jou in by God. Vandat jy voor jy gebore is, tot die dag wat jy sterf, tree die Heilige Gees vir jou in. Nou as jy dit glo, kan jy dink met wat se selfvertroue vul dit jou. Heilige selfvertroue, te weet, op hierdie oomblik, op hierdie einste oomblik, hierdie oomblik hierna, tree die Heilige Gees in my in. God is vir jou, sê 'n paar verse verder. God is vir jou. Die Heilige Gees is besig om vir jou te bid.
eeue gelede, in Israel in die tyd van Elia, was dit vir 3 jaar, was daar droogte, nie 'n druppel reën. En dan kom God en hy maak 'n belofte aan Elia en hy sê, ek sal reën stuur. Maar net soos enige belofte, moes Elia eers hierdie belofte vir homself toeëien. Hy gaan op na die berg Karmel toe en hy slaan neer op sy gesig en hy bid. En hy bid vir hierdie reën wat die Here beloof het. 6 keer. 6 keer stuur hy sy diensknegt uit en hy sê elke keer, gaan kyk daar oor die see, en kyk of jy enige teken van reën sien. 6 keer kom die diensknegt terug om te sê, daar's geen teken van reën. Waarin ons dan? Ons hou op bid. Ek en jy hou op bid. Wanneer daar geen sigbare en tasbare bewyse is dat ons gebed beantwoord word nie, dan wat doen ons? Ons hou op bid. En ons laat toe dat ons omstandighede tussen ons en God kom staan. In plaas dat ons God tussen ons en ons omstandighede kom laat staan. Maar Elia het sterk gestaan. Elia het sterk gestaan want hy het op die belofte van die Here gestaan. En ek dink as die Here vir Elia gesê, jy moet 10.000 keer bid, dan sou Elia 10.000 keer bid. Maar gelukkig vir hom, na die 6de keer. Tussen die 6de en die 7de keer, kom daar 'n skuif in die atmosfeerse drukking. En wanneer die diensknegt na die 7de keer terugkom en hy het sy oë so op skreefies getrek, kom hy terug en sê hy, Elia, daar's 'n wolkie. Hoe groot is daai wolkie? Manne, Louis, tel op jou hand. So groot, soos 'n man se hand. So groot is daai wolkie. Dis al wat ek sien in daai lig. Mens kan nie help om te vra, wat sou gebeur het as Elia opgehou het na die 6de keer? As Elia na die 6de keer gesê, ag nee, rarig, hier is nie 'n teken van reën. Dan sou Elia seker 10-1 uitgemis het op 'n wonderwerk. Maar Elia het nie. Hy het aanhou bid. En die Here het hom nie teleurgestel. Die lug het swart geword, want die swaar wind oor hierdie droë aarde gewaai en die reën het geval. En die Here stuur nie 'n donderbuitjie nie. Hy stuur 'n donderstorm. Ja, dit is seker maklik. Maklik vir ons om op te gee. Maklik om op te gee en as dinge nie dadelik 100% uitwerk nie, of die Here nie altyd dadelik 100% my gebede beantwoord nie, dan gee ek net op. Ek gee op my drome, ek gee op die Here se beloftes, ek gee op daai wonderwerk wat ek nog altyd voorgehoop het. En stadig, maar seker, as ek weer my oë uitvee, is dit weg. Geloof is ook weg, die hoop is weg, en die droom is weg. Vanoggend kan jy maar net vir jouself vra, is dat dalk? Is dat dalk 'n droom wat die Here wil hê jy moet weer lewendig maak? Is daar weer dalk 'n belofte wat jy iewers laat gaan het, wat die Here weer wil hê jy moet toeëien vandag? Is daar dalk miskien iewers 'n wonder wat jy dalk nodig het om weer voor te hoop? Onthou net, alles word nie noodwendig in ons leeftyd waar nie. Selfs wonderwerke kan na ons leeftyd 'n werklikheid word. Dis net nie ophou bid nie. Ek dink die rede hoekom ons baie keer ophou bid is omdat ons dink ons misluk. As my gebed nie beantwoord word nie, dan voel ek het misluk. Maar wanneer my gebede nie beantwoord word nie, is dit nie mislukking nie. Die enigste manier waarop jy kan misluk, is as jy ophou bid. Dis al. Selfs na 3 jaar se droogte, selfs nadat Elia deur die ergste moontlike vorm van depressie gaan, glo hy nog steeds die Here kan 'n uitkoms bring. En Elia, as ons dit vandag op onsself van toepassing kan maak, en ons sê, maar as die Here dit vir Elia kan doen, hoekom kan hy dit nie vir ons doen? Want dit is wat Elia seker gedink het, as die Here dit vir Moses kan doen. Onthou julle laasweek,
stuur die Here 'n reën, kwartels. En Elia moes seker gedink het, as die Here vir Moses 'n kwartelstorm kan stuur, kan hy seker maar vir ons 'n donderstormpie stuur. En Elia hou vas aan daai belofte. En een ding is verseker, van ons kragtigste gebede is verbind aan die Here se beloftes. As jy die Here se beloftes bid, kan jy met goddelike selfvertroue bid, want jy weet jy staan op soliede grond. Jy staan op God se woord. Daar's 'n sê ding wat sê, God het gesê, ek glo dit, dis die einde van die storie. Dit kan ons so onbeskaamd glo. God het dit gesê, ek glo dit, so dis die einde van die saak. Al die beloftes wat God aan ons gemaak het, is ja in Jesus Christus. In Jesus Christus is elke belofte ja. Dat die belofte wat God aan Joshua maak in Joshua 1:3 sê hy, elke plek waar jy 'n voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het. Nou let op, die Here het vir Joshua beloof, elke plek waar sy voetsool sal trap, daardie plek sal die Here vir hulle gee. Maar let op, daar's 'n klein addendum, daar's 'n klein byvoegingkie aan die einde van die belofte. Daar staan, net soos ek vir Moses beloof het. So die belofte was eers Moses se. En toe word dit oorgedra aan Joshua. Net so. Op dieselfde manier word God se beloftes aan ons oorgedra via Jesus Christus. Konservatief bereken, is daar seker so 3000 beloftes in God se woord. En op grond van dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het, is elkeen van daai beloftes op jou en my van toepassing. Jou naam, my naam staan op elke belofte. Die vraag is net, hoeveel van daai beloftes ek en jou gevat en vir onsself toegeëien? Eerste moet ons die beloftemaker toeëien in ons lewe. En dan kan ons al die beloftes wat hy gemaak het vir onsself ook toeëien. Ek dink die probleem is, ons sien baie keer gebed en Bybel lees. Sien ons as twee aparte dinge. Jy bid en jy lees Bybel. Ons vervleg dit nie, dit oorvleuel nie. Maar wat as dit bedoel was om te oorvleuel en by mekaar in te haal? Wat as lees 'n vorm van gebed word en gebed 'n vorm van lees word? Miskien is een van die redes hoekom ons gebedslewens so skraps is omdat ons uit goed hardloop om te sê. Hardloop so 'n bietjie uit goedheid om vir die Here te sê. Ons woorde raak so 'n bietjie op. Ons gebrek aan volharding is miskien nie 'n gebrek aan volharding nie, is eintlik dalk meer 'n gebrek aan iets om te sê. Julle was al in so 'n gesprek, ongemaklike stiltes, dat jy nie meer weet om wat vir die persoon te sê en waaroor om te praat nie. Miskien is dit ons probleem. Miskien raak ons gebede sodat ons oor en oor dieselfde dinge sê en dit oorgaan in geuite klisjées. En dan naderhand, plaas dat ons diep dinge met God praat ons oor ditjies en daadjies. Amper so betekenloos soos wat dit is om oor die weer te praat. Wat is dan die antwoord? My oor het oorgegaan om te dink, bid deur die Bybel. Bid deur die Bybel. Miskien was die Bybel nie bedoel om deur gelees te word nie. Miskien was die Bybel bedoel om deur gebid te word. En as ons deur die Bybel begin bid, dan gaan jy nooit uit iets hardloop om te sê. Die Bybel is 'n belofteboek, maar is ook 'n gebedeboek. Om te lees, om die Bybel te lees, is 'n manier hoe ek deur die Bybel kom. Maar wanneer ek bid, is hoe die Bybel deur my kom. Soos wat jy lees, sal die Heilige Gees jou help om die beloftes van die Here vir jouself toe te eien. En met tyd, soos wat ons oefen, volhard, sal die Here se beloftes, sal hulle naderhand jou beloftes word. Daarom vat jou Bybel, merk jou beloftes,
omkring hulle, eien hulle vir jouself in gebed toe, en mag God se beloftes jou beloftes word. Amen. Terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam, en dan as ons klaar gebid het, kan ons, terwyl ons ook so bly sit, die lied sing wat ons vra vir die bevestiging op ons gebede, hoor ons bid, o Heer. En dan kan jy ook so bly sit, terwyl ek die seën uitspreek, en ons dan, nadat ons die seën uitgespreek het, dan spontaan ook die amen sal sing. So, al alles doen ons sittende, jy kan net rustig sit, bly sit. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ons dierbare Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons met ons behoeftes na U toe kan kom. Dankie dat U in al ons fisiese behoeftes elke dag voorsien. Ons bid vir ons daaglikse brood en U voorsien. Maar meer as dit, U voorsien en U het gestuur die brood van die lewe, U Seun Jesus Christus. Brood van die lewe wat nie net in elke dag se behoeftes voorsien nie, maar ook in ons geestelike en ons ewige behoeftes voorsien. Here, ons bid elke dag, bid ons vir leiding. En dan kom U en U sê, U is die weg, U is die waarheid en U is die lewe. Ons moet U net volg. Ons bid en ons vra, Here, gee ons vrede. En dan kom U en sê vir ons dat in U sal ons ewige vrede vind. Ons bid so dikwels vir dinge, Here, maar wat ons eintlik nodig het, is om te bid en die een te aanbid wat vir ons die dinge gee. Ons bid vir seëning en goedheid en vergeet dan om te vra dat ons 'n verhouding wil hê met die een wat al die seëninge vir ons gee. Here, help ons om nie noodwendig altyd net te vra vir dinge nie, maar dat ons al die dinge sal vind in U. Dankie dat U nie soos die ongenaagbare regter is nie, maar dat U 'n liefdevolle Vader is, wat na ons luister en hoor as ons bid. Ons troue Hemelse Vader, ons bid vanoggend vir hierdie 6 dooppaartjies. Mag U hulle bystaan en grootmaak van U kindertjies. U kindertjies wat U aan hulle geleen het. Elkeen van hierdie kindertjies, Henry, MC, Jonathan, Nicolai, Andrei en Skyler, mag elkeen van hulle leer om U lief te kry, om U te dien, en te weet U is vir hulle lief. Mag hulle ouers, Here, hulle die pad na die hemel wys. Ons dra elkeen van hulle op in gebed en bid dat U hulle sal lei op hulle lewenspad. Help ons elkeen, Here, om te volhard in gebed en om nooit met op te gee. Laat ons staan op U beloftes en bid met goddelike selfvertroue, dat U ons gebede sal verhoor. Op U manier, volgens U wil, sal U ons antwoord. Dankie vir daardie versekering wat ons het, dat ons 'n liefdevolle Vader het, wat na ons luister. Amen. Met die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.